Jaco Pienaar, NG Gemeente Drie Riviere-Oos jeugwerker. Ons het 'n weddenskap met die gemeente verloor. Ons het die gemeente uitgedaag om net 'n sekere bedrag vir die bazaar te kan maak. Toe het hulle dit ver oorskry. So ons het hulle baie ver onderskat. So, nou moet ons ons prys betaal. Christian, dit is eintlik maar die gevolg van 'n weddenskap wat ons verloor het, jy weet. Hierdie weddenskap is amper so groot soos die Springbokke wat gister verloor het, jy weet. Maar hulle het daarom ordentlik gespeel, ons het niks gespeel nie. Die gemeente het gespeel en ons het geleer, jy maak nie 'n weddenskap met hierdie gemeente nie. Die weddenskap was gewees dat ons sal 'n rooi hart op ons agterkoppe laat inkleer. Nou myne het al begin verdwyn want ek was met engine cleaner, jy weet. Jaco se sit nog baie mooi op sy kop. En dan die tweede deel was, dis eintlik sy skuld. Hy het gesê dan vat ons 'n roomkoek in die gesig op. Nou gelukkig was hulle ons genadig geweest. Party wou betaal het dat ons dit nie doen nie, maar 'n belofte is 'n belofte en dan sou die kinders sê ja, julle hou nie julle beloftes nie. So ons moes dit toe nou doen. En ja, ag dit speel maar net die gesindheid, die lekker samewerking, alles ons is 'n gemeenskap of 'n gemeente wat vir die gemeenskap daar wil wees en ons glo Christendom beteken om te lag, te geniet en 'n bietjie pret te hê. So dis eintlik maar 'n bietjie pret en saam wees en ja, ons sê dankie vir die gemeente en vir die gemeenskap vir almal wat gehelp het om ons bazaar so 'n wonderlike sukses te maak. So ons het die weddenskap verloor deurdat ons het gesê as hulle 'n wins van 160,000 inbring, maar hulle het meer ingebring, eintlik het hulle 237 ingebring. Maar dit gaan nie vir ons oor die geld nie, dit gaan vir ons oor die saam wees. Dit gaan oor die feit na COVID tyd dat mense weer 'n bietjie kan lag en deel. Ja, en dis sommer net 'n lekker dag.